luisteraars, wat die ene is hier zo. Ek is op pad huis toe van een week af, van een week sy werk in Port Elizabeth af. Donderdag aand, 9 uur, 23 Augustus 2012. En ek is so trek hier so by, dat ek sien, Patterson. Wel die Patterson afdraai, so ja. Ja, so ek het seker al so 40 minute, 30 minute tot by die huis. Nee, 40 minute. Ja, het was een lekker week gewees. Ek het vandag lekker vergaderings gehad, twee goeie vergaderings. Een met wat die potentieel het vir een bykie werk. Vir heel wat geleenthede vir werk in die toekomst. En die ander is vir korttermijn werk vir die universiteit. En ja, so goed op die front. En ja, so ek sien hy dan om by die huis te kom, my kids te sien, my familie te sien. Het is altyd lekker om hulle weer te sien na haar wat hier ek weg was. Al is het net 2-3 dae, maar mens mis hulle baie. En ja, hulle kry twee chocolates van my af. Elke keer as ek by die huis kom, as ek vir 'n paar dae al weg was, dan vra hulle, dan is hulle eerste vraag nie, hallo papa, is lekker om jou te sien of sulke goed nie. Hulle vraag is, papa, wat het jy vir my gebring? Ja, so dan sit altyd so'n speletjie, ek steek die goed weg en nou maak asof ek niks het nie en dan works like a charm every time. Maar nou ja, dis hoe dit is. Ja, groot nuus, is nog steeds die lawnmin situasie. Allemaal weet op hierdie stadium wat gebeur het, die stakende mynwerkers, 34 van hulle is doodgeskiet. En al het hulle die polisie bestorm het. My gevoel is, as jy geweld inbring in een situasie, dan moet jy die geval bedra. Dit is baie ongelukkig wat gebeur het, en ek dink daar is groot fout, en ek dink daar is een probleem, maar ek dink nie mense kan die polisie blameer vir dit wat op baie oomblik gebeur het. Ek dink, wat my wel baie bekommer is Julius Malema. Ek dink hy speel die situasie 100% en ek is bang vir dit. Rarig waar, ek dink hy het, ek weet nie of hy betrokken was by die orchestration van die story nie, maar ek sal nie verbaas wees as hy wel iets te doen het daarmee nie. Die president van Noem, of nie die president nie, senior ou van Noem het ook so gesê, voordat die stakings eerst gewelddadig geraak het. En sy teenwoordigheid en sy niet gevonde, sy resurrection wil hy mens amper sê, sy opstand uit die doodheid, politieke doodheid, bekommer my verskrikkelijk baie. En dis uiteraard oor die swak leierskap wat die ANC bied, so mense soek na alternatieve. Maar die probleem is, Julius Malema is so ver links, want dis ek meen, hy is, as hy enigszins mag sou opbou, so dit sou sleg wees vir Suid-Afrika. En ja, so dis is 'n negatief van hierdie week. Positieve van hierdie week, op die groter prentjie dink ek nie veel nie, ongelukkig nie. Ek dink daar's kommerwekkende goed wat gebeur in Suid-Afrika, en ek wil nie pessimisties klink en ek wil nie negatief klink nie, maar daar's regtig goed wat die mense pla. Dis niks wat nie reg gemaak kan word nie, maar die tyd raak al hoe minder, en ek meen, dinge gebeur is besig om te ver in die verkeerde rigting in te beweeg. So om daai goed weer terug te trek, gaan nie altyd so maklik wees nie, en hoe langer het aanhou, hoe slegte. Nou my gevoel is, die DA is nog die een saving grace van die land, hulle moet maar net aangaan met wat hulle doen. Hulle doen sulke goeie werk, en hulle moet maar net aanhou waarmee hulle besig is. En ek onthou destijds toe Dr. Wilma James by ons winkel praatjie kom lever oor opvoeding,
maar dit was obviously meer as net dit. En hulle het gesê hulle teken 2018 as 'n werklike datum waarop of 'n verkiesing wat hulle kan wen. Nou, ek is nie seker daar nie. Die optimisme sê ja, die pessimisme sê nee. Ek dink dit sal vir Suid-Afrika die wêreld se goed doen. Nee, dit sal nie die wêreld se goed doen nie. Dit sal letterlik die verskil wees tussen maak of breek. Ek is bevrees, ek glo nie die ANC kan die land kan nog 10 jaar van 12 jaar van ANC de rol die regering van de ANC regering. Ek dink binne 10 jaar kan die ANC die land helemaal opvolg. Jammer vir my Frans. So dit is my gevoel. En as die DA teen 2018 kan inkom, sal net fantastisch wees. Ek ben, dit sal nie verskil wees, dan skielik sal hierdie land weer kan opstaan. Maar ek wil nie altyd praat oor negatieve nie. Ek het vroeger gesê, daar is nie positieve nie, maar dit is nonsens. In perspektief gesien is dit nie baie belangrik nie, maar vir my persoonlik en vir baie ander Suid-Afrikaners is hierdie week fantastisch gewees oor die cricket wat die Proteas gewen het in Engeland. Yes, dit is nou regtig waar fantastisch gewees. Ek dink ek self het ook so 'n bietjie kritiek gehad teen Graham Smith so rukkie terug, maar ek dink hy is net 'n phenomenal kaptein. Ek dink hy het meer respect as die drie Engelse kapteine in 'n ry. Die laaste ruk, alhoewel ek het nog altyd gehou van al drie die laaste Engelse kapteins. En cricket, hulle was my nice ouds gewees. En Strauss is geen verskil nie. Hy was baie, ek sê altyd, you've got to be gracious in victory and defeat. Iets wat van my vrienden nie altyd verstaan nie, of implementeer nie. Maar ja, ek dink, wat sy naam, Andrew Strauss was baie goed gewees in wat hy gedoen het. En nie die manier wat hy vir Graham Smith hulle, jy weet, geluk gewens het met die oorwinning. Maar nou ja, die oorwinning het van Suid-Afrika na die top van die ICC wêreld cricketraad leer geplaas. Ons is nou nummer 1 in die wêreld, wat fantastisch is. Ons was toevallig in 2008 ook nummer 1 gewees, en dit was teen Australië gewees, waar ons het van hulle afgeneem het. Hulle was nummer 1 en toe wen ons hulle in die toetsreeks daar, toe word ons nummer 1. So dit was daai keer wat Graham Smith en Key moes 400 plus kry op die laaste dag, wat net ongelooflik was. So ek persoonlik dink dit was eintlik meer van 'n toets en 'n groter wen vir die Proteas as nou hierdie ene, maar nie te min hierdie is nog steeds 'n fantastiese resultaat. En dis lekker vir ons om te weet ons is nummer 1 in cricket. Ek meen, yes, jy weet met al ons politieke goeders en als, ek dink cricket is nou rarig op 'n stadion, wat fantastisch is in die sin dat ons hoef nie meer te sê, daar is een enkele quota speler nie. As jy vat Asim Amla, is die tweede beste toetsspeler, of op hulle ambtelik van die ICC, die Internationale Cricket Raad, en hy is die beste eendagspeler. En Jacques alles nou wit, maar basis elke deel van die bevolking word nogal verteenwoordig. Vernon Philander is ou uit die Kaap uit, 'n keeling uit die Kaap uit. Ek meen, fantastiese bowler, fantastiese rekord van dat hy by die Proteas aangesluit het. Jy weet, Morne Morkel, ek het nie so goeie toets gehad nie, maar nog steeds, hy is definitief een van die strike bowlers, so, jy weet wat Afrikaanse ou is, en wie sal nog, Robin Petersen is nou met ander ouens, maar allemaal is daar, en ek dink dit is net ongelooflik, en ek dink, jy weet so, dit is fantastisch vir ons om nie te hoef te bekommer te wees oor quota nonsense nie.
Ik weet het, ik kon zelf eerst met rugby, maar het is dan ongelukkig nog in het sokker. Ja, ik zei, het sokker is het daarom zo, maar die regering is ons altijd op rugby te staan. In elk geval, ek wil nie veel langer gepraat het nie. So ja, die positieve is die cricket. Vir my persoonlik, my werksgoeders lyk lekker vir die volgende rukkie. Maar oor die algemeen eintlik maar 'n negatieve week met die skadu van die stakende werknemers. Oor te loop sals nou nog 'n staking van Durbanse polisiemanne. So die unies en die stakings in die politieke context van Suid-Afrika is in die hand, sal ek maar sê, van Julius Malema maak hierdie eintlik maar kommerwekkende week as jy als in acht neem. Maar nou ja, kom ons focus op die positieve. Cricket was great geweest. Hopelik hierdie naweek sien ons nog sien ons een verbetering van die Springbokke. Hulle het een alright resultaat gehad, maar dit is nie great geweest nie, so ek sien uit na een beter vertoning hierdie naweek. En ja, ons ek gaan kap hierdie naweek, saam met Dirk Meyrin, sy familie, een nieuwe familie wat moes ons toegetrek het na onlangs, nice mense. Sien hulle baie uit na die kamp. En ja, hopelik kry ons daarom een avontuur of iets. Selfs al moet dit gesimuleer word vir die onthalwe van die kinders. Dit sy seun se verjaarsdag, so ons gaan allemaal bykie ietsie doen. Ek weet ook nie precies wat ons gaan doen nie, maar ja, ek sê. Ok, luisteraars, hierdie is, ek weet nie wat noem mens, wat? Ok, amptelik, ek was die ou, en Mike Smith, my ander vriend van Woesmans, sal uiteraard iets hier te sê, maar op ons show, die Atheen Linnai show, sal Linnai kan herken en allemaal wat destijds ons geluister het. Ons nogal heel wat luisteraars gehad, onder andere die ZD show wat vandag nog groot is. Ja, de Alpits is die term potgooi gekooi. Ongelukkig nie dier myself nie, maar dier een luisteraar. En is ironies, wat ons die ou probeer opspoor, maar hy het net soos mis voor die son verdwijn. Maar dit is amtelik op my blog, so mense kan daar na gaan kyk. Maar ek wens ek kon die ou kry, want hy kan gekrediteer word, tesame met my, want is my kopiereg. Ek grap nie, maar tesame met, ach, die ou kan gekrediteer word met die uitvindsel van die naam potgooi. Nou in elk geval, ons het nou, hierdie is nou, wat hulle noem in Engels, een bitcast, of video podcast, net betek iets rit. Maar ek dink nie video potgooi is een goeie naam nie. So ek wonder wat sal mense witcast in Engels kan, in Afrikaans kan doen. In elk geval, miskien sal ek self aan iets dink. Maar as iemand hierna luister, dan kan julle gerust vir ons laat weet wat een lekker woord is vir witcast. Want potgooi is so een lekker woord vir een podcast. Is fantastisch, maar ek dink nie die video potgooi werk nie, dit is iets anders. Soek een woord. Maar in elk geval, laat ons maar weet. En, ja, goed, ons sal weer praat.